hierdie is nou joune. Wanneer jy dit dra, verteenwoordig jy die hele familie. Enige ledemaat waarop die tattoo voorkom, amputeer ek self. Kan jy jou pa imagine as jy een van die kosse brakies met huis te bring? So, ontmoet my nieuwe kerel. Sing jou woorde teen my vas. Bring jou hele lewe in die tas. Ons hierdie avontuur te perd doen. Is die liefde nie mooi nie? Wat doen, Flappie? Soek jy af, daar is hy, kyk, sa, ja!